Baie, baie welkom. Ek moet vir julle sê, in die 17 jaar wat ek preek, is dit die eerste keer in my leven wat ek met kaal voete preek. En ek is nie bang dat ek gefire gaan word nie. So julle kan self raai waar ons volgende praat. Ek is nie kaal voete, omdat ek dink ek het mooi tone nie. Maar jy moet maar kyk en vir jouself oordeel. Wat ek wel sien is hier is een stevel met blomme in, en is proteas. En die van julle wat nie geweet het nie, proteas is die nationale blom. So ek weet nie of hierdie die nationale stevel is dan van Suid-Afrika nie, maar is mooi. Baie welkom, ek is bly jy is vanoggend hierso, ek is bly jy kom aan bid die Here saam, en is voorreg om jou vanoggend hierso te hê. Kom ons staan net op, en hou ons Bybels lekker hoog, Chris gaan vir ons daar op die skerm wys, hou jou Bybel lekker hoog in die lig, en sê lekker hard saam met my, ek is een soldaat van Christus, op my pos sal ek bly staan, onstuitbaar in my geloof, en geanker in die woord. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Jy kan jou Bybel vanoggend oopmaak by twee plekke. Jy kan jou vingers sit by Jona. Ons gaan in die eerste hoofstuk en die laaste hoofstuk iets daar lees. En dan kan jy ook oopmaak by Efesiërs. Daar is nog een tekstgedeelte op jou raamwerk in Matteus 9. Maar ek wil jou vra om dit by die huis te gaan lees, want het is ook van toepassing op hierdie gedeelte. So, Jona, ons gaan begin by Efesiërs. So, as jy nou oopmaak by Efesiërs, sal ek bly wees. Efesiërs, weet nie een raamwerk nie, stek net gauw op die hande. As jy nie een raamwerk het nie, dan weet ek nie, want Charles is nie hier nie. Wow, Lizette, ach, dankie. As jy nie een raamwerk het nie, Lizette is hier voor, sy sal vir jou gee. Nou wil ek kyk, weet nog nie een Bybelstudieboekie gekry nie? Ek het nie nou een Bybelstudieboekie vir my, die groene, as jy hom net sal oplees, Henk, stek hom net op daar. Weet nog nie een Bybelstudieboekie, ons wil graag vir jou gee. Daar is een hand, daar is al nog iemand wat een hand het, so allemaal het redelijk al gekry. Okay, so. Dankie, dankie julle. Kom ons sluit net die oë, dan bid ons saam. Vader, baie dankie dat die woord lewendig is, en Here, dat wanneer ons die woord oopmaak, en ons neem dit ernstig, ons neem dit ter harte, en ons gebruik dit as die riglyn vir ons verhouding met U, die riglyn vir ons lewe, Here, dan verander U woord ons lewens. En Vader, waar ons in hierdie reeks is, waar dit gaan oor om ons recht te kry vir hierdie oorlog waarin ons is, Here, wil ek om vra dat U in elkeen van ons lewens sal werk. Kom hierdie Heilige Gees en kom spreek aan wat nodig is om aangespreek te word. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Efesiërs 6, ons lees saam vanaf vers 10, dit is ons thema gedeelte. Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos, toegerus met die waarheid as gordel, om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas, en die bereidwilligheid om die evangelie van vrede te verkondig, as die skoene aan julle voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Kom ons stop net daar. Jy kan slank oopmaak by Jona, en dit is vir vandagse gedeelte. Jy kan oopmaak by Jona. Ek het 'n fliek gekyk, ek dink nie, ek was toe al 'n kind van die Here nie, so ek weet nie wat daar aan gebeur nie, maar Roger Kent het hierdie woorde gesê, the greatest trick the devil ever pulled was convincing the world that he did not exist. Nou, ek is nie doodseker wat hy daarmee bedoel het nie, maar ek dink daar steek baie waarheid daarin. Die duivel het vir ons 'n mythe geword.
'n fairy tale, 'n ding wat ons goed op blameer as ons nie weet hoekom goed gebeur nie. En in hierdie reeks wil ek vir jou herinner, en ek en Alex is besig om hierdie goed te probeer vasmaak, dat ons weet, ons stryd, sê Efesiërs, is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die magte, die bose geeste in die lig. Dis teen die duivel. En die duivel is 'n realiteit. Om die waarheid te sê, ons herinner mekaar gedurig aan hierdie verse in Johannes 10 vers 10 wat sê, 'n dief kom net om te steel en te slag en om uit te roei. En 'n paar van julle die ou vertaling, hulle sê plunder, is 'n mooi woord daar. 1 Petrus 5 vers 8 sê, wees nigter, wees wakker, julle vyand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu. Wat wil hy doen? Hy is op soek na iemand om te verslind. En Alex het mooi met ons gepraat, en ons sal nou 'n opsomming gee oor sy boodskap, maar het mooi gepraat, die duivel se grootste wapen is om te lieg. Dis wat hy wil doen, en as ek sy leuns glo, dan het hy mag oor my. So, ons moet weet, die duivel is uit, hy is uit daarop om jou huwelik op te breek, hy is uit daarop om jou getuienis te diskrediteer, hy is uit daarop om jou geloof af te breek, hy is uit daarop om jou emosioneel af te breek, hy is uit daarop om jou tot 'n val te bring, en ek en jy moet bewus wees daarvan, en ons het in die woord van die Here genoeg wapens om onsself te laat staande bly in die Here en in die woord van God, amen? En dis waarna ons kyk in hierdie gedeelte. So Efesiërs 6 vers 11 sê, trek die volle wapenrusting aan. Nou Alex het 2 weke terug na al gekyk, na gordel van waarheid. Ek weet nie of ons net my prentjies het vir oggend nie, maar hy het gekyk na die gordel van waarheid, en julle sal nou as mekaar gesê, die belt, sy bedoeling was nie soos hierdie belt om my broek vas te hou nie, want ek is so maar, my broek bly afval nie. Nee, okay. Call it in faith, brother. sy gordel, sy taak was gewees, om sy rang aan te dui. Julle sal onthou, dit het so 'n mooi ding gehad wat hang, en as hy nou vol amper badges, wat eindelijk sê, wat hierdie man bereik het, en wat sy rang is. En die rang was gegee, dier die Romeinse weermag. So jy het nooit jou rang aan jouself gehad nie, en wanneer ons sê die waarheid is ons gordel, dan beteken dit ons bly staan in die waarheid. En daar is op die einde van die dag, is daar eindelijk net een waarheid. Nou, wat vir my wonderlik is van die woord van die Here is, hoe dit oor die afgelope 2000 jaar, staande gebly het, die toets deurstaan het, en ons praat vandag nog oor die woord van die Here as die waarheid. Amen. En dis waarop ons is. Nou, ons sal later kyk na die woord as die swaard. Alex sal daar ook praat. Ons kom, toet ons laas week gekyk na deel nummer 2, die borsharnas van vryspraak. Ons het vir mekaar gesê, dat dit is die swaarste item, het weeg 9 kilogram. Dit was ook die duurste item in die soldaatse lys gewees. En hy moes dit dra, wanneer hy ook al, en hy kon nie sê, maar die ding is swaar, sjoe, vandag gaan ek hom by die huis los, nie. Hy het hom aangetrek, want hy het geweet, het beskerm sy hart, het beskerm belangrike organe, binnen in sy borskas, so dat die vyand nie kan doodmaak nie. Nou, vanoggend gaan ons verder, en ons kom by die skoene van bereidwilligheid. Nou Chris, ek dink jy daai prentjies, nê. Sê ons sommer vir ons opsit vir die volgende paar sekondes. Kan ek net gou dit sê terwyl ons as jy enige van hierdie preke gemis het, jy kan dit op die internet gaan luister. Rian is nou buite met die sonnaskool, maar hulle probeer regtig voordat jy jou koppie koffie daar agter gedrink het, probeer is die preek al op die internet. So ek is baie dankbaar vir Rian wat so vinnig is met dit, maar ek dink ou Jean het ook nou al Chris het ook al baie daarmee te doen, so sterk met julle manne agter. Ok, so volgende kom ons by die skoene. Soos julle gesien het, ek het nie skoene aan nie, het almal dit gesien. Ek dink die ouens wat agter sit, kan dit nie sien nie. So ek wil net vir julle wys, hoe mooi modeltone lyk, nie rarig nie, maar my voete is daarom vanoggend gewas. So, as dit vir julle stel. Die Romeinse soldaat, sy stewels was oop stewels gewees, met dik leer gemaakt. Julle sal sien, daar is ek een metaal pennetjies onder, dit was 'n baie belangrike deel van die soldaatse toerusting. Baie belangrik, maar toch nie rarig iets wat nou, niemand het gaan loop, in, wanneer hulle daar nie, saam is in die kantine gesê, kyk my stewels, vandag koop ons mos en is Nike en is al die mooie kleername. Niemand het dit gedoen daai tyd nie, want dit was net leervelle wat mooi saamgemaak is, dik leervelle, maar leervelle wat mooi aan mekaar gemaak is, so dat hulle ver kon loop. Maar dit was 'n belangrike deel van die soldaatse toerusting, want hoe ver dink julle gaan ek kom met kaal voete? Help dit my, ek is ten volle toegerus, ek het 'n mooi vuurwapen, ek het al my goed, en nou moet ek in die veld gaan loop. Eina, wie van julle het dit al gedoen? Wie van julle het al 'n voet vol dubbeltjies gehad?
Het jy al vervol dubbeltjies gehad? Jy is soos in 5-3 en dan moet jy eers weer een paar uittrek, want hy steek dieper sy, en dan nog 5-3. Jy kan nie so oorlog voer nie, so alhoewel die skoene nie na iets lyk nie, ek kan nie een mooi preek maak oor al die goed nie, want dit is nie soos die belt, wat kyk net, waa, ek het hier die mooi belt met al die range, ek het die borsharnas met die metaalplate, met leer, is maar net een skoen. Maar die skoen het gemaak, dat die Romeinse weermacht tot vandag toe, in die top 5 weermachte van die hele tyd was. Hulle sê, as die Romeinse weermacht, pro rata toe die hoeveelheid mense wat hulle moes beskerm gegroei het, sê dit vandag een van die machtigste weermachte gewees het. So by the way, nie Amerika nie hoor. En dis belangrijk om het in gedagte te hou, dat hierdie skoene, moes hulle partij keer ver afstande afgeleid, en dan so ver soos wat ons vandag ken, Italië tot Noord-Duitsland, 1300 kilo's. Wat hulle te voet moes afleg. En wat die Romeinse weermacht so machtig gemaakt het, is dat hulle kon hulle vijand, baie vinnig onbehoeds betrap, dier het maak nie saak waar hulle was in die Ryk nie. As al moeilikheid gekom het, moet jy weet, binnen 2 of 3 dae was hulle daar. En dit was baie brutaal, oor hoe hulle met hulle vijande gewerk het. Maar dit is om net so'n bykie achtergrond, net dat jy idee het van die skoene. So, as jy nie jou skoen aangehaad het nie, dit help nie die hoogste rang nie. Maar jy het nie jou skoene aan nie. Dit help nie die hoogste range en jy die beste ander toerusting nie, maar ek het nie skoene aan nie en ek het voete vol, dubbelkies nie. Ok, so, dis is waar ons vir oggend een bykie gaan praat, die skoene. Jona 1, ek wil met julle praat, wanneer ons praat oor die skoene, oor Godse hart. Wat is Godse hart? Wat is Godse hart, wanneer ons praat oor die skoene? Kom ons kyk Jona 1, vanaf vers 1 tot 3. Die woord van die Here het tot Jona, seun van Amatai gekom, maak klaar, ga na die grootstad Ninive toe, en spreek hom aan, want ek weet hoe sleg hy is. Maar Jona het klaargemaak om na Tarsis toe te vlug, weg van die Here af. Jona is af Joppe toe, en daar het hy 'n skip gekry, wat op vertrek was na Tarsis toe. Hy het vir die reis betaal en aan boord gegaan, om saam met die bemanning Tarsis toe te gaan, weg van die Here af. Nie weg van Ninive af nie, weg van die Here af. Ok, Ninive, sy naam kom van vis, snaaks nie, hulle het 'n visgod gehad, wat hulle aanbid het vir beskerming, kyk nie die Here sê humor, wat gebruik om vir Jona terug te bring? Nou, dis net hoe ons God werk, nee. Net ons God kan so werk. Hy stuur 'n vis om vir Jona te gaan haal. Maar die Here roep hom, hy sê vir hom, Jona, ek wil hê, jy moet Ninive toe gaan, hierdie mense is in sonde, jy moet hulle vertel van hulle sonde, jy moet hulle vertel, dat hulle tot bekering kan kom. En wat doen Jona? Jona vlieg na, afvlieg. Hy vat 'n boot, hy wil Tarsis toe gaan. Dis 2000 kilo's van waar die Here om wil hê, maar hy vlug daarvan, nie van Ninive nie, hy vlug van die Here af. Hy vlug weg van die Here af, hy vlug weg van die Here se oproep af, hy vlug weg van die Here se hart af, hy vlug weg van wat die Here wil doen. Nou blaas na die laaste hoofstuk toe. Nou ek wil jou vraag, sal jy asseblief Jona by die huis gaan? Lees, dis net 4 hoofstukke. Jy geweet, het vat jou, en ek gaan mooi dink, elke 38 sekondes kan jy 8 verse lees. So jy kan Jona vinnig deurlees as jy wil. Lees dan met my vers 4, hoofstuk 4 vanaf vers 1. Kom ons begin by die vorige hoofstuk, Jona 3 vers 10. Toe God sien, so wat Jona gedoen het, hou net jou vinger daar, Jona toe gegaan, die vis het om ons nou gevat, en om weer uitgespoeg, hy is toe terug na Ninive toe, en hy gaan verkondig die evangelie daar, maar met 'n harde hart. Hy sê lis om die evangelie daar te verkondig nie, ons sê nie die evangelie, hy bekeer, hy sê vir hulle, hoor, julle is 'n klomp sondaars, julle moet tot bekering kom, die Here gaan julle vernietig, en Jona se hart was eintlik, ek wens so die Here vernietig hulle, en hy verkondig toe nou daar, wat hy moet verkondig, en ons lees, hulle kom toe tot bekering, in vers 10 lees ons, toe God sien wat hulle doen, dis nou die stad, en hoe hulle bekeer van hulle verkeerde dade, het hy afgesien van die ramp wat hy gesê, oor hulle sal bring. Hy het nie die ramp gestuur nie. Nou lees ons hoofstuk 4. Hieroor was Jona baie ontevrede en het hy baie kwaad geword. Hy het tot die Here gebid en gesê, ag Here, ek het dit geweet, toe ek nog in my land was, daarom het ek reg van die begin af na Tarsis toe gevlug. Ek het geweet, U is 'n genadige, as jy wil, omkring genadige,
en barmhartige God. Je kan barmhartig ook omkerm as jy dit doen. Lankmoedig en vol liefde. U sien makkelijk af van die straf wat u aangekondig het. Laat ek nou maar sterf, Here, want dit is vir my beter om te sterf as om te lewe. Hoor jy hoe ver was Jona se hart van die Here af? Die Here wil hê die mense moet bekeer, hulle bekeer en Jona is verbitterd. Ons lees verder, vers 4. Toe vra die Here vir hom, het jy rede om kwaad te word? Jona is toe uit die stad uit, hy is so ontevrede. Hy het oos van die stad gaan sit en vir hom 'n skerm gebou. Hy het daaronder die skaduwee gaan sit om te sien wat met die stad gebeur. So asof hy hoop dat die Here tog nog hierdie mense gaan doodmaak. Vers 6, ek wil net hierdie stukkie klaar lees. Toe laat die Here God 'n komkommerplan opkom, want hy wil vir Jona nou iets wys, hy wil hom 'n les leer. En dit het bo oor Jona gerank, om skaduwee te gee vir sy kop, en om hom van sy misnoot te bevry. Jona was baie bly oor die komkommerplan. Hier sit hy nou, nou kan ek daarom in skaduwee sit en kyk hoe vernietig die Here vir Ninive. Die volgende môre, met dagbreek, laat God toe 'n wurm kom. En dit het aan die komkommerplant gevreet, sodat dit verdroog het. Toe die son opkom, het God 'n skroeiende sterk wind uit die ooste laat waai. Die son het vir Jona op die kop gesteek en het baie swak geword en gewens om maar liewer te sterf. Hy het gesê, dit is vir my beter om te sterf as om te lewe. Toe vra God vir Jona, het jy rede om kwaad te word oor die komkommerplan? En Jona antwoord, ek het rede genoeg, ek is besig om te sterf. Die Here het toe vir Jona gesê, jy is besorg oor 'n komkommerplan, waarvoor jy nie gewerk het, en wat jy nie versorg het nie. Dit het oornag opgekom en is oornag dood. Maar ek mag nie besorgd wees, en ek wil net hê jy moet weer daai woord besorgd dalk omkring. Ek mag nie besorgd wees oor die groot stad Ninive nie, 'n stad waarin daar meer as 120.000 mense is, en wat nie weet wat reg of verkeerd is nie, en nog baie diere. En dit stop net daar. Net daar, daar doef, stop het. Die Here se finale woord aan Jona was, Jona, jy verstaan nie wat in my hart aangaan nie. Ek is besorgd oor hierdie mense. Hier is 120.000 mense. Het julle geweet, op daai stadium was Ninive die grootste stad in die wêreld, al in die bekende wêreld, is die grootste stad in die wêreld. Nou, hulle was 'n klomp heidene, hulle was allemaal ver van die Here af, en so ver ons kan verstaan het hulle die Jode geteister, en het hulle dinge baie ondraaglik gemaak, so dit sou vir Jona baie gemaklik gewees het, as die Here hulle allemaal doodgemaak het. Nou, daai paar gedagtes wil ek net met julle op stil staan vir oggend, want hoofstuk 6 vers 15 in Efesiërs, sê iets van wat in Jona gebeur. Paulus sê vir ons, bly dan op julle pos, toegerus met die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig, as skoene aan julle voete. Dit is waarom ek vanoggend met julle wil praat. Op julle raamwerke. Wat is die skoene? Wel, die skoene is eerstens om beskikbaar te wees. Dit is om beskikbaar te wees. Ek moet beskikbaar wees. Prediker 9 vers 10 sê, doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen. Ek moet beskikbaar wees vir die Here, ouens. Wanneer ek my skoene aan het, dan is ek beskikbaar vir die Here. Ek kan al die ander goed, my geloof kan in plek wees, die woord kan in plek wees, my borsharnas kan in plek wees, my helm kan in plek wees, my rang kan in plek wees, maar as ek nie skoene het nie, I'm going nowhere. Stem julle saam? En ek dink julle, ouens, dis een ding wat ons dalk oor die jare, wanneer jy groei in die Here en jy kom in 'n gemakzone, dan kom jy makkelijk op 'n plek wat jy jou skoene uittrek. Wat is die eerste ding wat jy doen as jy by die huis kom en jy sit daar voor die TV, jy trek jou skoene uit? Hoekom? Want jy gaan nêrens heen nie. Nee? En ons mag nie ons skoene uittrek wanneer dit kom by die evangelie nie. Ons moet altyd beskikbaar wees om die evangelie op die een of ander manier te verkondig. En ek dink daar's baie ouens wat bang is wat vooroggend hier sit. Jy's bang want jy voel, maar ek is nog nie daar nie. Nee, dit is my ou verskoning. Nou ons het nou deesdae 2 Danies in die kerk waarvan ek weet. So daai plek is gevul, jy kan nie daar nie wees nie, okay? So ek wil jou aanmoedig, ek weet, daar sit Alex en julle is my altyd lekker om na sy preke te luister. En jy kan sê, maar ek kan nie so mooi praat soos Alex nie. Wie van julle voel so? Ek kan nie so mooi praat soos Alex nie. Okay, is 'n paar hande. Rest van julle kan 'n kans gee. Maar kan ek julle geheim vertel? Daar was 'n tyd toe Alex nie so goed kon praat soos Alex nie. En weet julle, oor 10 jaar van nou af gaan Alex terugkyk en dan gaan Alex wat vandag daar sit nie so goed kan praat soos Alex nie. Wie van julle, ons sien uit na daai tyd, nê? Okay, nou
Wat ek vir jou probeer sê is, Alex moes iewers die uitdaging aanvaar het, om die boot te kom staan en te begin praat. Nou oké, nie almal gaan die boot staan en praat nie, asseblief, ek wil nie nou klomp predikante oplei nie, dis nie noodwendig wat ons doen, as dit jou roeping is, dan wil ons dit doen. Maar wat ek net probeer sê is, is iewers op een stadium moet jy die uitdaging aanvaar en het begin, dier om jou skoene aan te trek. As jy nie jou skoene aantrek nie, as ek nie my skoene aantrek nie, gaan ek nêrens heen nie. Dit begin by 'n baie eenvoudige ding van beskikbaar wees, om te sê, goed Here, ek is beskikbaar. Ek is beskikbaar. Ouens, as ons ons skoene aantrek in die evangelie, dan gaan ons daar buite wees. Die Here gaan ons kan gebruik. Wat was die fout met Jona? Sy hart was nie reg nie. Hy was nie net nie beskikbaar nie, hy het sy skoene aangetrek en wat gedoen? Doelbewus gevlug. En ek dink daar's baie ouens in die gemeente ook wat so is. Hulle trek hulle skoene aan maar vir die verkeerde redes. Hulle vlug van die Here af. Hulle vlug en sê, hoorie, as Johan of Alex of een van die leiers hier kom en dit lyk of hulle my weet oog om iets te vra, dan vat ek my koffie en dan stap ek by die ander deur in. Hy moet my net niks vra nie. En ouens, mag ek dit sê, ek is baie lief vir julle. Ek hoop julle is lief vir my ook. Al preek ek met kaal voete. Maar ons kan nie stil sit nie. Ons kan nie stil sit nie. Ons kan nie ons stoele net warm sit nie. Ons moet aktiveer. En het begin by beskikbaarheid. So, dis nummer 1. Beskikbaarheid. Nummer 2. Gelere, nummer 2. Bereidwilligheid. Bereidwilligheid. Skryf bereidwilligheid daar so neer. Ek moet bereid wees om die evangelie te help verkondig. So, okay, beskikbaarheid is, ek is... Beskikbaar, ek trek my skoene aan, maar bereidwilligheid gaan 'n stapie verder, lees saam met my 2 Timoteus 4 vers 2, verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig. Nou ek weet, daar is 'n paar ouens van ons wat ingeskakel is by die Gideons, en hulle werk baie hard met die Gideons, en ek is baie bly, weet julle, dis 'n plek waar jy kan inskakel, waar jy nie net sê, goed Here, ek is reg nie, dis 'n plek waar jy inskakel en sê, okay, nou gaan ek iets doen, en weet, hier is ouens wat tronke toe gaan sonder na kerk, hulle gaan daar by Durban wil, daar is die ouens van CBMC, hulle reik uit met die besigheidsmanne, en ek weet, is een paar van julle wat op plekke betrokke is, op plekke wat ek nie eens weet nie. Ek vat dan die Shamain wat daarby, Eerste Rivier, Elsiese Rivier, ek weet is vir een of ander rivier. Elsiese Rivier, ok. En is een paar van julle wat op plekke betrokke is, wat ek nie van weet nie. En ek wil jou aanmoedig daarmee om te sê, ouwens, ons moet bereid wees om te gaan waar die Here ons stuur. As die Here ons stuur na Nineve toe, dan moet ek my skoene aantrek en ek moet op pad wees Nineve toe. Ek moet nie met die Here argumenteer nie, ek moet nie met die Here worstel nie, ek moet nie met hom stry nie. Nou, ouwens, dit beteken nie almal van ons moet Gideons wees, of almal van ons moet by die CBMC ingeskakel wees nie. Maar ek moet doen, binnen my verwysingsraamwerk, moet ek bereid wees om betrokke te wees. En julle, dis wanneer ek betrokke is, wanneer die Here my kan gebruik, wanneer ek niks doen nie, kan die Here niks met my doen nie. Stem julle saam. Efesiërs 6 vers 15, nou wil ek gou ietsie sê, oor die evangelie van vrede. Dis die evangelie van vrede. Wat het Jona gesê? Wat was Jona se opmerking? Gaan gou terug na Jona toe. Jona hoofstuk 4 vers 1. Nee? Wat was Jona se opmerking van God toe die Here nie die straf gee nie? Here, ek het geweet dit gaan gebeur. Ek ken U, Here. Hy sê, ek weet dat U 'n genadige God is. Wil iemand raai wat beteken genadig? Ek weet dat U 'n barmhartige God is. Ek weet dat U 'n lankmoedige God is. Ek weet dat U 'n God is wat vol liefde is. Ouens, ek wil hê jy moet iets hoor van ons God. Hy wil nie die wêreld straf nie. Hy wil nie die wêreld bykom nie. Hy wil nie vir my en jou bykom nie. Hierdie God is 'n God wat wil vrede maak. Hy stuur sy seun die Here Jesus om in die kruis te sterf om vrede te maak. Dis die evangelie van vrede. Kom ek vertel vir julle ietsie. Toe ek op skool was, toe ek net op bekering kom, was ek so ywerig om mense te red van die hel af. Nou, dis nie my werk om mense te red nie, maar ek sê julle nou hierdie storie. En ek het oral posters opgesit. Ek het rarig, op die skool, ek het 9 dot dot matrix, wie van julle onder die printers, het ek gehad, en dan het ek posters geprint in teks, en dan sit jy daar nie aan, julle onthou daar nie, en dan print ek posters, en my posters het altyd iets gesê soos, drive braai, bekeer vandag so dat jy gered kan word, tunnel burn, weet, is jy gered, daar is 2 weer, een gaan hel toe, een gaan hemel toe, en ek het die evangelie verkondig, asof
Ons moet bly wees, ons gaan nie hel toe nie. Nie asof het gegaan het oor 'n verhouding met die Here nie. En ouens, ek weet nie waar jy is nie, maar ek wil jou uitdaag om die evangelie te sien as 'n evangelie van vrede. Ons is nie hier om die hel te verkondig nie. Ons is hier om die kruisdood van die Here Jesus te verkondig. Ons is nie hier om vir mense, weet julle, ek gaan lees die evangelies, wie die Here Jesus gedreig met die hel. Kan julle onthou? Kom aan, wie kan raai? Wie het die Here Jesus gedreig met die hel? Oké, okay, wel, dit is eerste vir die duivel bedoel. Kom aan, wie? Die fariseers en die skrifgeleerdes. Hoekom? Omdat hulle mense doelbewus probeer afrokkel het. Ek het toe nog gaan dink terwyl ek preek voorberei, as die Here Jesus die evangelie verkondig het soos wat ek het verkondig het op skool. Oké, maar julle moet dit nou in daai konteks insien, oké? Okay? Ek sou dink toe die Here Jesus vir Saggeus kom by die boom en sê, "Hoor, klim van die boom af." Uit die boom uit, ek wil vanaand by jou kom eet. Anders dan gaan jy hel toe. Ek het dink, toe die Here Jesus by die vrou by die put gaan sit het, en sy sit daar so, en sy sê van die lewende water, en die gesprek gaan aan, en hy het nie 'n skep ding nie, en die vrou is soos, dis vreemd, die Joodse man praat met my, en toe skielik kom sy achter, maar dis 'n profeet, en Jesus sê, hoorie, gaan roep jou man, sê nie, maar ek het nie 'n paar man, o, jy het 5 mans, jy gaan hel toe. Jy gaan hel toe, hoor, daai pad vat jou hel toe. Ek en dink toe die Here Jesus gewerk het en hy is daar en Moses, weet, ag, die fariseers bring 'n prostituut na hom toe. En sy kom en sy sê, hoorie, ons daar gevang terwyl sy oorspel doen. Ons wet sê, ons moet daar doodgooi met klippe. Wat sê jy wet? Nee, jy moet hel toe gaan. Kan jy hoor, dis nie wat die Here Jesus gesê het nie. En ouens, wanneer ons snap, dat die Here Jesus wil mense red. En hoe ons mense by redding kry, om hulle te vertel van die kruis van die Here Jesus. Dis 'n God wat wil vergewe. Dis 'n God wat wil red. Dis 'n God wat lewens wil verander. Dis 'n God wat 'n verhouding wil hê. Dit is wat Jona nie gesnap het nie. Ons moet bereidwillig wees, maar ons moet ook beskikbaar wees. Nommer 3. Die derde ene, ons moet betrokke wees. Ons moet betrokke wees. Ek moet my deel dra in die bediening. Ek moet my deel dra in die bediening. So ons mekaar gesê, ek moet my skoene aantrek, ek stel myself beskikbaar, ek moet die evangelie help verkondig, nou kom ons by betrokkenheid. En ek wil het regtig vir julle toeganklik maak, ek wil het regtig vir julle makkelijk maak om betrokke te raak. 2 Timoteus 1 vers 8 sê, jy moet nie skaam wees om die boodskap van die Here te verkondig nie. Kan ek net gou eers dit sê, dis 'n goeie plek om te begin, deur om nie skaam te wees om jou geloof uit te leef nie. Moet nie skaam wees om 'n Christen te wees nie. Dit is nie die populairste ding om 'n Christen te wees vandag nie. Jy kan 'n Christen wees, maar hou dit net vir jouself. Het julle dit al agtergekom? Jy kan 'n Christen wees, moet dit net nie uitleef nie. Moet net nie vir my ietsie sê van die Here nie. OK, want elke ou is geregtig op sy private siening. Dis die houding. So jy moet nie skaam wees om die boodskap van die Here te verkondig nie, en moet jy ook nie skaam vir my wat om sou wil en as gevangene is nie. Inteendeel, dra jou deel van die ontberings, en hier is wat ek wil hê moet hoor. Inteendeel, dra jou deel van die ontberings vir die evangelie met die krag wat die Here vir jou gee. Laasweek het ons vir mekaar gesê, 'n soldaat wat in die weermag sit en die patrone vlieg oor sy kop. Klaar nie as die koffie koud is nie. Stem julle saam? Ons kla nie oor die stoele wat nie reg geskuif is nie. Ons is soldate. Ons is soldate. Paulus skryf hierdie baie interessante vers en ek gaan hier op 'n paar sekondes stil staan want ek wil jou regtig aanmoedig as ek dit kan regkry. 1 Korintiërs 3 vers 6 skryf Paulus en dit gaan eintlik oor oneenigheid in die gemeente. Onthou julle mense het gesê ek is vir Apollos nie. Ander het gesê ek is vir Paulus nie. Ander het gesê ek is vir Cephas nie. Ander het gesê ek is vir Christus. Jy weet en so het hulle probeer wetywer wie sou die belangrikste en Paulus stel hulle reg en sê hoorie, ons is almal gelyk voor die Here. Ons is almal dienaars van die Here. Ons almal werk vir die Here. En dan kom hy by hierdie vers in 1 Korintiërs 3 vers 6 wat sê ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dis God wat laat groei. En hier sit baie Apollos hier tussen ons. Hier sit baie Paulus hier tussen ons. Hier sit baie mense wat hard werk. En dis nie saam met wie ek myself identifiseer nie. Ons is 'n span en ons werk saam en betrokkenheid is deel daarvan. Nou, ek weet nie baie van die weermag nie. Ek was nie daar gewees nie. Ek is bly ek het dit gemis, dink ek.
as ek hoor van al die goed van die ouens daar aangevang het, maar Alex, jy het alright uitgedraai. So dit wasn't all bad. Nou, in die Tweede Wereldoorlog het hulle vrouens gevat om die valskerms te maak. Ja, hulle het al die beskikbare vrouens gekry om die valskerms te maak. Die vrouens het 'n belangrike rol in die Tweede Wereldoorlog gespeel. En hulle moes hierdie vrouens aanmoedig, want dit was harde werk. Hulle moes die materiaal uitsny, dit was groot stukke materiaal. Dit was nie fancy rokke nie. Ons hoor wel, daar was diefstal tussen die goed, dat die vrouens het uit daai silk, het hulle vir hulle sykouse goed gemaak. Het regtig gebeur, die vrouens bedrog is maar oral. Ons dink is net hier so in Suid-Afrika. Maar die vrouens het moeg geraak, want dit was harde werk, en hulle moes vir dae aan een, hulle moes duisende valskerms maak het, duisende valskerms moes hulle maak, en hulle het moeg geraak, en die bevelvoerders was bekommerd, dat die vrouens gaan moeg raak en foute maak, want hulle moes nie net die valskerms maak nie, hulle moes hulle buite toets in die wind, en dan moes hulle verpak het ook, en as in enige van hierdie fases een fout gegaan het, kon het 'n soldaat se lewe gekos het, en weet julle hoe het hulle gemaak, dat die vrouens moes fokus hou, wat het hulle gedoen? Hulle het vir die vrouens elke oggend herinner, jy pak vandag jou seun se valskerm. Jy pak vandag jou seun se valskerm. En ouens, ons moet ons bereidheid aantrek om hierdie evangelie van vrede. Hier is 'n mooi evangelie, ons moet. Want weet jy wat? Dis ons kinders wat daarby baat vind. Dis ons kinders wat gered word. Dis dalk 'n oom of 'n tannie. Dis dalk 'n jy moet jou getuienis uitleef. Ouens, ons moet ons getuienis uitleef. Dis nie net daar buite in die strate nie, maar dis binne in ons eie huise, binne in ons eie familie. Wie van julle het ten minste een familielid wat nie gered is nie? Steek op die hand. Wie van julle het 'n broer of 'n suster, 'n oom of 'n tannie, 'n oupa of 'n ouma, 'n ma of 'n pa wat nie gered is nie? Het jy so iets? Ouens, ons moet hierdie skoene aantrek. Ons moet bereid wees dat die Here ons daar kan gebruik. Ek kan nie my skoene aan hê nie. As ek nie my skoene aan het nie, gaan ek nêrens heen nie. En ons weet nie wie die Here gaan red nie. Ons weet nie wie by die Here gaan uitkom en wie die Here gaan aanneem nie. En daarom moet ons teenoor almal getuig. Ons moet by almal uitkom. Ons mag nooit terughou nie. Nou, ek weet nie of julle die storie ken van die Bevan Boys nie. Julle al gehoor van die Bevan Boys? Die Bevan Boys was, ouens, kan hoor ek het 'n bietjie gelees vir die Tweede Wêreldoorlog. Die Bevan Boys is in Europa toe die Tweede Wêreld op sy ergste was. Toe kom hulle agter, die ouens in die myne wil nie meer myn nie. Hulle wil op die veld wees, hulle wil op die slagveld wees. En hulle het op enige gegewe oomblik het hulle 40.000 myners gekort. En hulle was besig, dit was 'n naderende winter gewees, en hulle het te min myners gehad, en nou, daai tyd het hulle steenkooltreine gebruik, hulle het stoomtreine gebruik, wat met steenkool gestook moet wees, so hulle was afhankelijk daarvan, as daar nie gemyn word nie, kan hulle die treine nie op die spore hou, om die voorraad by die soldate te kry nie, en in Europa word het baie koud, en hulle gebruik steenkool om die plek warm te hou ook daar, en hulle het myners gekort, en toe wat hulle doen is, van elke 10 soldate wat opgeroep word, moet een in die myn gaan werk. So met ander woorde, kom ons sê, al die, amper sê ek, hierbare mans, kry jy, maar was nie net hierbaar nie, kry jy nommerkie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, en as jou net 10 is, jy moet gaan myn, en jy moet gaan steenkool myn, en het was akelig vir hulle gewees, want, eerstens, die prestige van om 'n uniform te dra, het hulle nie gehad nie, hulle het val overalls gedra, en dan, as hulle nie aan die uitkom, dan was hulle baie keer gekoggel, want die mense het nie geweet as die reëling nie, en dan het die gewone mense wat in die straat was, hulle gekoggel en gesê, nou wat is fout met jou, kom is jy nie besig om die land te beskerm nie, daar was 'n oorlog aan die gang, jy is 'n jong sterk man, en hulle het later dan opgehou om te verduidelik, hulle het net opgehou verduidelik, en niemand het ooit enig iets van hulle gesê nie, en die geskiedenis het ek dink hulle het 'n groot fout gemaak, Winston Churchill en die ouens, groot fout gemaak om nooit hierdie ouens meer aandag te gee nie, want die eerste keer wat die Bevan Boys genoem was, was op die 50 jaar nadat die oorlog gestaak is, die Tweede Wêreldoorlog, in 1995 het koning Elizabeth vir die eerste keer melding gemaak van die Bevan Boys, wat die goeie werk gemaak het in die myne. Tony Blair het toe verder gegaan in 2005, het hy op die 60 jaar herdenking het hy gesê, hierdie ouens was die helde van die stryd. Hierdie ouens was die helde van die stryd. Hierdie ouens het geen erkenning gekry nie, hulle het in slegte omstandighede, klomp van hulle het ook gesterf, want hulle het nie geweet hoe mynskagte werk nie. En nou eens, hier is Bevan Boys in hierdie kerk ook. Weet julle, daar agter sit oom Frederik. Hy gaan na kerk en gaan pak hy die goede achterop, gaan pak hy die stoeltjies weg. Niemand weet het nie, niemand sien het nie.
Hy gaan pak die goedjies weg. As oom Frederik nie hier is nie, dan wanneer alles opgepak is, dan kom ons achter die goed, is nie weggepak nie. Dan is ons moed gebreek, Alex, dan moet ons eerst die goed gaan wegpak. En dis klomp goed. Dis 'n Bevan boy. Waar is oom Frederik? Oom Frederik, dankie. Ek waardeer hom. Dis 'n klomp van julle ouens wat, julle het nie die werk op die verhoog nie, julle staan nie hiervoor nie. Vat oom Johan en Tannie Shamain en die gebedsgroep vir daar achter bid in die oggende. Ek waardeer dit. Ek waardeer dit. Dis 'n klomp van julle wat, oom David wat my gedurig besig hou en vir my sê, hierdie ouens in die hospitaal. Dankie oom David. Oom Doep en Tannie Daniel, dankie vir julle harde werk. Dis 'n klomp van julle ouens wat hard werk in die gemeente en dit word nooit gesien. En as 'n klomp van julle ouens wat 'n klomp goed doen wat dalk nie eens binne in die gemeente is nie, dis buite die gemeente. Ek wil vir jou vanoggend vir hom aanhou. Hou aan, aanhou. Moenie moeg raak nie. Al sien niemand dit raak nie. Alex het vanoggend daarna verwys in 1 Korintiërs 15 vers 58. Niks wat jy ooit in diens van die Here doen is te vergeefs nie. Ek wil jou vanoggend vra, hou aan. Ons te mooie evangelie, ons te evangelie van vrede. Ons te evangelie wat gaan oor die Here Jesus. Die kruisiging, dit was vir my en vir jou gewees. En as jy vanoggend hier sit en jy sê, maar Johan, ek is regtig gered. Wie van julle sit vanoggend hier en sê, maar ek is regtig gered. Ek is regtig op pad hemel toe. Ek ken regtig die Here, ek het regtig 'n verhouding met die Here. Wie kan dit sê? Wie kan dit sê met 'n open, 'n blymoedige hart? Nou ok, as jy nou jou hand opgesteek het, dan ons kan dit mos nie vir onsself hou nie. Stem julle saam. Ons moet mos ons skoene aantrek en dit uitdra na buite toe. Ek gaan hier stop. Ek wil vir jou bid. Maar ek wil jou aanmoedig. Ouens, moenie kaalvoet al buite gaan. As ek nie skoene aan het nie, gaan ek nêrens heen nie. As ek nie skoene aan het nie, kan die Here my nie gebruik nie. Ek kan die mooiste rang hê, my gordel, ek kan die mooiste borsharnas aan hê, die duurste borsharnas wat daar is. Ek kan my helm aan hê en ek kan my swaard hê, ek kan my skild hê. Maar as ek nie my skoene aan het nie, gaan ek nêrens heen nie. En dalk sit jy vanoggend hier en jy weet jy het die afgelope paar jaar nêrens heen gegaan nie. Omdat jy nie beskikbaar was nie. Ek wil jou vanoggend kom uitdaag, wil jy nie oorweeg. Nie oorweeg om jou skoene aan te trek nie. Kom ons bid saam. Ag Vader, ek kom sê vir die dankie, Here. Daar is soveel mans en vrouens in hierdie gemeente wat hulle tyd en energie gee. Here, en soveel van dit gaan helemaal ongesiens verby. Niemand sien dit nie, niemand weet daarvan nie. Dis werk wat gedoen word, helemaal op die agtergrond, wat so groot impak het. Amper soos die vrouens wat die valskerms gepak het vir die soldate in die Tweede Wêreldoorlog. Maar as hulle dit nie doen nie, dan sukkel die res van ons. En ek kom vra, Here, dat u ag net die Heilige Gees, elkeen van ons sal aanmoedig, dat ons nie sal moeg raak nie. Here, jy weet wie sit voor oggend hier en het vir die een of ander rede net ophou dien, ophou betrokke wees, ophou beskikbaar wees, ophou om bereidwillig te wees. Here, ek kom vra dat jy deur die Gees ook vir ons sal kom oortuig, dat ons weer ons skoene van bereidheid sal aantrek. Want ons weet nie wie jy gaan aanraak nie. Ons weet nie wie tot bekering gaan kom nie. Here, dat ons die evangelie in alle tye aan alle mense sal verkondig. Ons dankie Here en ons bid dit in Jesus naam. Amen.